Efesiërs 4 verse 1 tot 6. Paulus begin hier deur te sê, ek druk dit vir julle op die hart wat ek nou vir julle wil sê. En dan sê hy, laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. God roep elke mens, elke een van ons. Hoe lyk ons roeping? Wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde. Dis die opdrag wat Jesus ook aan ons gegee het. Jesus gee dieselfde opdrag. Kom ons druk dit mekaar op die hart. Kom ons pleit by mekaar om so te leef, om anders te leef, om te leef soos mense wat in God se teenwoordigheid is. Mense wat God by ons het, in ons het, saam met ons het, wat die pad stap saam met mense om by God te kan kom.